brei. Nou, wat ons moet doen is, ons moet nou elke vierde steek oordra na die volgende een toe. Hier lyk my sy dubbelsteek. So, wat ek nou hier moet maak, is ek moet hom net brei, die een onder daai ene. Brei hom met die hand. As ek net kan, die steekie kan inkry. So, ek tel 1, 2, 3, 4, dan die, sê maar die vijfde steek, raak of rechts of links oor. Ons doen dit maar rechts oor, nou die keer. Kyk dan, 1, 2, 3, 4, vijfde steek, rechts oor, 1, 2, 3, 4. Vijfde steek, rechts oor, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En 2, 3, 4, 5. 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 En hierna brei mens 4 rye. Verminder jy weer keer. 1, 2, 3, 4, 5. Tot daar nie 2 naalde oor is. 1, 2, 3, 5. Ek sal sê 2 naalde oor is tussen die gapings. Want daar gaan ons nou obviously sulke loops vorm. OK. En loop gemak. 2 3 4 Ok. Nou, ek verminder ons weer. Ek verminder van verminder nou maar van buitenkant of in 1 steek. Aan alle kante. Dan verminder ek so in. Nou is daar 3 nolde. So 4 nolde in 'n gap. Hier so is iets verkeerd. Hier so dan nie. Verminder nie. Is maar nog steeds so verminder. Daar hy gebrei of iets. Naalde moet jy maar altyd kyk dat hulle mooi agtertoe is. Maar jy gaan nie eindelijk een fout achterkom nou nie. Met die vermindering nie. So as daar 1 of 2 foutjies is, kom hier dit nie so maar achter nie. En dis in die binnenkant. Ok, nou brengs jy 4 rye.
in. Nou, verder ek hier waar die drie nog steeds is. As hulle vier is, maak het dan drie naalde wat so tussen die gaps. Is partij plekke gaan ek nou 2 naalde hee. Wel meeste moet nou basis amper nie 2 naalde wees, daar is nou weer 3. Ek gaan nou nie sieke maak daar naalde is terug. Dan is die brei hulle weer. Hier so is 4 naalde. Is nie die eerste nie. Twee naalde. Hang af hoe lang jy hoe ek jy wil hee, hoeveel rye jy hier brei. Ok, so, soos jy kan sien, is daar 2 naalde, daar soos 1 met 3 naalde en so, maar, soos ek gesê het, dit maak hier erg saak nie, nou breek die 4 rye. Op hierdie stadium gaan ek nou net elke ene wat nou 3 naalde, 2 naalde maak. Ok, daar is 2, 2, 2, ok. Nou, draai ek 10 rye. Jy kan jou laaste rye se spanning een bietjie hoër sit. As jou gaatjie bietjie groter is, dan snij jy eindelijk basis net jou wol af. Lang stuk wol. Jy kry een stopnaald. En jy ruig hom nou maar net deur jou steke. Jy sak jou bed. Begin by die einde en ruig deur al jou steke. Tel jou wol net op en dan ruig jy hom daar deur. Misschien makkelijker om een naald op te tel. Voor en toe te stoot en dan weer te gaan. Maar verskoon is my eerste video. So nou kyk hoe lyk hy. Of hy aanvaarbaar sal wees vir mense. Dit is my gewone ou voontjie wat ek nou mee een video maak. Ek weet nie hoe effectief is dit nie. Sê maar, ons is maar amateur. Ek is nou amateur.
Ek het net gesien, daar is geen Afrikaanse verduideliking vir hier. Pasapmachine nie. Daar is wel Duits en Frans en ander tale. Engels. Ek kan nie verstaan hoekom daar nie meer Afrikaanse video's is nie. Het verduidelik hoe mens goed doen nie. Of is dit ek wat nou dom is? Mense wil dalk nie Afrikaanse video's sien nie. Ek verstaan nie, weet nie. Tykie gaan die steek goed, maar is niks. Ok, ek het nog my gewiggies aan, so dit kan help as jy hulle afval. En nou trek hy verskriklik hieronder, stuif. Ons wil nie dit nou eet. Sê hulle, mens leer jou foto, nee. Ek het al baie foto gemaakt met die machine. En ja, YouTube video's het my baie gehelp en geleer. Dis waarom ek besluit het, ek gaan nou ook een YouTube video maak in Afrikaans. En hoopelik sal daar nog baie volg. Of nou, of daar mense is wat daarvan sal hou, weet nie. Die modernste machine na hierdie Passat Color Dio is natuurlijk een machine wat amper net hier knopjes te druk werk. Hy brein eindelijk automatisch E600 of so iets. Pas op. Ek sal wat toegeen om so een te kry, maar ek het nie nou geld vir daai ene nie. Eindelijk die machine wat die vir my die makkelijkste werk, lyk maar vir my nou die impiesel, wat al jou werk aan die voorkant is, en jy kan sien wat jy doen. Met hierdie Passat is dit maar moeilik om so te werk tussen hierdie twee beddens, want die gaping is hier baie groot tussen die twee nie. Al maak jy hom oop. Amper daar. As jy nou steek gemis het, dan gaan sy al groot gat. So hoopelik het ek niks gemis nie. Laaste steek. Dan kan ons kyk hoe lyk hy. Ok, ek het twee gooitjies in die middel. Maar het lyk nie of hulle sal los trek nie. Nou al wat jy doen is jy trek net stuif. Trek stuif en jy werk om aan die binnenkant vast. En hier aan die synaad vast. En daar is jou wiekie. Hoop jy dit geniet.